Die misverstand. Oom Zebbie Zebra het vandag ver gaan stap. Zebbie staan so 'n end van die hoë heining af. Daar tussen die bome staan Zebbie. Hy was nog nooit voorheen hier nie, so naby oom Piet se plaas nie. Zebbie kyk so deur die hoë heining. Nou kom hy versigtig nader. En hy druk sy neus teen die draad. Ruik hy. Daar lê 'n valerige dier met sy kop op die grond, sien hy. Dit lyk vir Zebbie of die valerige dier slaap. Ruik Zebbie weer. Hy ken nie die reuk van hierdie valerige dier wat amper soos hy lyk nie. Langoor word skielik wakker. Langoor het daai snuif gehoor. Hy tel sy kop op. Wat so snaakse ding met strepe staan nou daar ander kant die heining? Langoor draf haastig om die hoek tuin toe. Op stert! Wollie, Gerkie, waar's julle? Kom gou hier. Kom kyk hier agter. Ons het 'n besoeker. Hy het 'n snaakse jas aan. Ja, 'n jas vol strepe, kom kyk. Opstert Wollie en Gerkie hardloop agter Langoor aan om die besoeker met die snaakse jas te sien.